Hallo, hallo, ek is Dean John Smith en ek is opgewonde want ek is vandag by die programbekendstelling van die Silverskermfees 2025 wat plaasvind vanaf die 20ste tot die 23ste Augustus in Kampsbaai, Kaapstad. As jy meer wil weet wat op die spyskaart is, besoek www.silverskermfees.co.za vir meer inligting. Joe, die Silverskermfees is 'n fees. En wat ons vier is Afrikaanse films en Afrikaanse stories en Afrikaanse inhoud oor die algemeen. Hierdie jaar het ons 6 speelfilms in kompetisie, ons het 7 kort dokumentêre, ons het 4 onafhanklike kortfilms, 5 kortfilms deur gevestigde filmmakers, 5 kortfilms deur opkomende filmmakers en ons bou ook bruggies tussen filminhoud en inhoud wat vir televisie en stromer vervaardig word. En hierdie jaar het ons 6 loodsepisodes, 2 dokumentêre reekse, 2 drama reekse, 1 realiteitsreeks en 1 vermaakreeks oor die platforms van Kyknet en Showmax versprei. So dis alles lekker goed om na uit te sien, om te kyk natuurlik. Om nie te praat van die program samestelling self nie. Ons het 3 werkswinkels, 3 meesterklasse en 3 paneelgesprekke wat handel oor die belangrike onderwerpe wat ons nodig het om te bespreek in hierdie tydsgees van die fees. So ons het nogals klem op dokumentêre hierdie jaar, 2 sessies wat gaan oor dokumentêre, 'n meesterklas wat gaan oor hoe skryf 'n mens feite vir fiksie en ons het 'n werkswinkel wat gaan oor waar vind mens hierdie stories wat regtig goeie dokumentêre maak. Ons praat oor die toekoms van die speelfilm, ons praat oor gehoorevolusie, waar sit ons gehore, waarvoor is hulle lus en hoe kyk hulle ons inhoud teesdae. Ons praat oor filmfeeste reg oor die wêreld en wat dit vat om te beïndruk, of dit nou 'n kortfilm is wat jy oor die wêreld wil heen vat en of dit 'n speelfilm is wat jy wil ver vat, of dit nou 'n kortfilm is wat jy oor die wêreld wil heen vat en of dit nou 'n speelfilm is, dit maak nie saak nie, ons praat oor hoe kry jy dit reg. En wat lekker is van ons onafhanklike films is ons het regtig filmmakers wat internasionaal bekend staan vir hulle werk. Een van die kortfilms wat ons wys was 'n Oscar benoeming gewees, so ons het daardie filmmakers op die verhoog wat vir ons kan vertel wat hulle ervaring daar was. So ek dink regtig net in totaliteit is die programinhoud so sterk, nie net wat om te kyk nie, maar ook wat om te leer en hoe ons met mekaar kan netwerk. Dit bring my natuurlik by die netwerkgeleenthede. Ons het media middagetes, ons het 'n koue waterplons en ons het ons 2 glansgeleenthede aan die einde van die week wat ons toekenningsgeleenthede is. Een van ons toekenningsgeleenthede word gehou by die Bay Hotel self. Dit noem ek die bedryfsgerigte toekenningsgeleentheid waar ons regtig ons filmmakers ag en vier. Daar kyk ons na ons draaiboekskrywers, ons kinematograwe, ons regisseurs en dan die aandse geleentheid wat by die CTICC ook verfilm word vir uitsending, is dan nou die meer kykergerigte toekenningsgeleentheid waar ons kyk na die aanbieders en die akteurs en die aktrises wat bekend is vir die kyker daar buite. En ons maak seker almal in die Afrikaanse ekosisteem van film en inhoud maak word gesien en word geag vir hulle bydrae en hulle uitstaande prestasies. Prestasies.